Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Baie lekker is 'n voorreg saam met jou. Nou ons is besig om te kyk na die uitnodiging Jesus sê, kom en volg my. En hy gee die goeie nuus. Hy sê twee goed. Een, jy hoef nie baie slim te wees nie. Jy hoef nie boeke te leer, teologie of alles nie. Kom net met 'n mooi hart en volg my. Tweedens sê hy, en ek sal jou die Vader leer. Dis 'n belofte van jy gaan God leer ken, die ewige lewe. En dan het hy gesê, maar as jy my volg, laat jy ook verkook. Jy gaan uit jou moegheid uitkom. Jy gaan uit jou gejaagdheid uitkom en jy gaan my leer ken. Vandag sin in Matteus 11:29, die volgende versie sê, neem my juk op julle skouers. Kom leer van my, want ek is sag en nederig van hart en julle sal rus en nuwe moed vir julle lewe kry. Bly dit nie net die mooiste uitnodiging nie? Kom leer van my. Kom met al die gaals, al die seer, al die pyn, al jou verlede, al jou sonde, al jou skuld, al jou mislukkings. En kom met al jou geld en al jou mag en al jou trots en alles hoe hard jy gewerk het en al jou suksesse. Kom net soos wat jy is. En dan as jy voor my kom, kom nederig en ek sal jou leer hoe om maksimum uit die lewe uit te kry, innerlike vrede en vervulling, goeie verhoudings, gesondheid met mense, gesondheid in jou gemoedstoestand, kom na my toe en ek sal jou leer. Dis een groot uitnodiging, want jy sien, die rabbi het sy leerlinge geleer. En Jesus sê, ek het by die Vader geleer, hy was my rabbi. En nou word ek julle rabbi. En ek gaan julle alles leer van die hemel en die Vader en God se koninkryk. Sodat enig as jy in die hemel kom, dit nie vir jou vreemd is nie. Hy sê laat u wil geskied soos in die hemel, net so op aarde. So ons moet sy wil ken. En sy wil is iets van rus, sag, nederige hart. Dis alles hier weggesteek in hierdie versie. Kom. Volg Jesus. En hy gee jou rus gee. Hy gaan jou hart sag maak en hy gaan jou nederig maak. Maar hy gaan jou wys maak en jy gaan antwoorde hê en jy gaan krag hê en jy gaan wonderwerke sien, maar jy gaan nederig wees terwyl dit gebeur, want jy gaan weet dit is nie ek nie, dis my rabbi, ek volg hom net. En dan sê hy, dit sal jou lewe verkoop en vir jou nuwe moed gee en nuwe rus gee vir die lewe wat voor lê. Mens, ek het al hierdie goed nodig. Dis waar ek is. Ek het hierdie goed uitgewerk en terwyl ek al mee besig is, sê ek vir Wiekie en my kinders almal, ek sê, ek wil 'n fanatiese volgeling van Jesus word. En hulle sê, papa, jy is het al. Ek sê, nee. Ek wil 'n fanatiese volgeling van Jesus word. En hulle sê, hoekom? Ek sê, want hy het alles. Hy het die rus, hy het die gemoedsrus, hy het die kalmte, hy het die vrede, hy het die krag, hy het die wysheid, hy het die liefde, hy het die nederigheid, hy het die geduld, hy het die sagte hart, hy het die power under control, hy het alles wat ek soek, wat jy soek, wat ons nodig het. Hy het dit. En hy sê, kom, volg my. Ek het dit. En ek wil dit met jou deel. Kom, ons sê nou ja vir Jesus in gebed. Hemelse Vader, ons wil u volg, ons wil die uitnodiging vat wat Jesus vir ons hier gee. Ons wil in sy rus ingaan, ons wil in sy wysheid ingaan, ons wil net so naby aan hom bly, laat sy stof op ons voete val. Ons wil uit die gejaagheid kom, uit die leensheid kom, ons wil uit die valsheid van hierdie wêreld uitkom, en ons wil ontdek wie en wat het beteken om Jesus te volg en die Vader te ken. Here, ons wil kom leer, dis 'n leersproses, dis 'n leerskool, dis 'n luister en doen, dis 'n konsentreer, dis 'n swat wat u doen, dis 'n fanatiese volg alles. Dis nie 'n happening nie, dis 'n leefstyl. Dis nie een gebeurtenis van hoendervleis nie, dis kom leer, kom sit by my voete en leer. Here, en ons sal rus en nuwe moed kry vir hierdie lewe. En ons het dit nodig, Here. Ons almal het die rus nodig en ons almal het nuwe moed nodig vir hierdie lewe. Ons kom in Jesus naam. Amen. Baie dankie liewe vriende. Kom ons wees volgelinge. Ek sien jou weer môre. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.